Ek beloof om jou rots te wees, nes jy myne is. Ek beloof om geduldig te wees. Ek beloof aan jou my onvoorwaardelike liefde, toewyding en dalk net so klein bietjie van my hardkoppigheid. En jy is my beste vriend, ek is baie, baie lief vir jou. I remember when I first saw you, you were smiling and I was too, you look beautiful, just like you always do. I was thinking that we could be best friends, I was hoping that this would never end. You were skeptical, but I was confident. Cause you were all I ever saw since day one. Oh, you were all I ever saw since day one. I remember when I thought I was through with the crazy things that love could do. Never thought that I would find somebody like you. Was it how you laughed or that summer rain that made all my fear seem to fade away? In that moment I knew you were here to stay. Yeah. I ek hier vir die Here en ons familie, waar ek 'n belofte aan my beste vriend rots en sielsgenoot maak. Ek beloof om my hart en drome met jou te deel. Ek beloof dat ek jou elke dag sal kies, sal lief hê en die man in jou te ondersteun. Ek is lief vir jou. Mekaar die eerste keer ontmoet het daar vir die goeie ou Ivory Tree waar baie van ons mekaar kent. Ek myself nooit ingedink dat die dag sou kom nie. Elke tree van ons lewenspad wat ek saam met jou stap, tree vir tree. Daarom beloof ek om elke dag jou hand vas te hou en seker te maak dat ons vlammetjie altyd vir mekaar sal bly brand. Altyd die jackpot gewen het en ek het. Hier staan jy nou. En eerstens wil ek net sê, ek sien uit na wat die toekoms vir ons inhou. Al ons visvang en jagtrippies, maar solank dit saam met jou is, het ek kans vir enigiets. Dankie dat jy altyd so geduldig met my is, my respekteer en ook al my sing en dans talente waardeer.
al jou liefde en geduld oor die 4 jaar, amper 5 jaar dat ons mekaar ken. Ek is baie, baie lief vir jou. Jy is regtig amazing en sien so uit en nog baie avonture saam met jou. Dit sluit nou natuurlijk al ons visvang en jagtrippies in.